Hallo, goedemiddag. Welkom hier bij Chipman bij Big Name Media. Grootnaam Production. Ik is hier met mijn oom. Mijn oom kan mij eindelijk zeggen wie mijn oom is. Enrico Grobum, eienaar en stichter van Galvandale Rugby Academy. Er was een familiedag geweest en ons hobbyfamilie die dag geniet. Dat is waarover het gegaan het en zoals we allemaal zeggen, het gaan voor onze kinders. Die dag was eigenlijk gemaakt voor ons onder 21 wat genooi is Namibia toe naar international tournament toe. Ja, onze man heeft die dag gebruikt om een paar centjes te maken voor jokies. Dat die man een gelukkige dag heeft. Ik hoop allemaal dat hulle dag geniet. Lekker mijn oom. Mijn oom, wat ik wil ook gevraagd om Enrico. Wat is je vision voor 2025 voor Galvin Academy? Zoals ik zei, die next toernooi is in Namibia. Ons moet nog Engeland toe gaan. Ons het een game wat ons gaan spelen in Londen. Maar dat is onder 21 en ouder, tot en met 35. En dan het ons net voor die jaar alleen voor 25, het ons 13 international games in skole van Engeland en 4 skole in Argentinië kon spelen ons sowieso. So van die naweek af speel ons net international games. Hoor jullie het uit die oom se mond uit? Mijn oom sê my waar kan mense te horen krijgen van Galvin Academy? As hulle hulle kinders wil laat aansluit by die academy? Ga net op Facebook, type net in Galvandale Rugby Academy. Je kan zelf op Google gaan, type in Galvandale Rugby Academy. Ons het een website, die website is up to date. Ons het iemand wat onze website up to date hou. Zelf onze Facebook page, ons het onze eie WhatsApp groep ook. So, want je kan alle informatie zeggen, hoe je register, waar je register, die ouderdomgroepen wat ons heeft, die spelers wat ons opgeleverd het. En dan ook hoeveel spelers ons in Engeland, Duitsland en in Italië. Baie dankie my oom. Dankie en dankie vir die lekker dag wat my oom ons gestuur het. Ek gaan die engine nou invat vir service nou. As reg so. As hy mooi bly. Hallo, goeiemiddag. Welkom hier bij Chipman, Galvin Wallaby se tuiste. Hier was vandag familiedag hier geweest. Galvin Academy het gespeel hier vandag. Die Legends het hier gespeel vandag hier. Aliens het gespeel hier vandag. Ek sit hier met 'n agste man, groot agste man van Galvin Academy. Kan jy ons sê, die kykers sê wat is jou naam? Mijn naam is Betou en ik van Galvin Academy. Galvin Academy. Sê my wat is jou opinie oor die game, oor jou game vandag persoonlik? Oor my eie game, ek voel daar is 'n bietjie improvements om te maak op my fiksheid en so aan, maar ek voel ooraan het ek 'n goeie game gehad, nie baie op die defensie, maar 'n goeie aanvallende game gehad vandag. Lekker. Sê my wat is jou goal vir die jaar vir 2025? Jou rugby, jou individuele goal en jou team goal. Wel vir die span, ek wens net ons maak dit goed in die kompetisie die jaar. En dan vir myself, ek wil weer oor see gaan. Kom nou net van oor see af, so ek wil weer oor see gaan en my rugby carrière so ver as moontlik vat. Ek wil die gawe wat God vir my gegee het, wil ek gebruik. Baie dankie vir die kort interview. Ek waardeer dit grootliks en hou so aan. Alles sterkte vorentoe met alles wat jy nog gaan aanpak vir hierdie jaar. Dankie man, dankie vir jou tyd. Dankie. Lekker.